Jesus. Wonderlik om jou hier te hê vanoggend. Ons vakansietye is so 'n bietjie deur mekaar. Miskien, ek weet nie wat die minister van onderwijs gedoen het met die beplanning nie, maar het was nie so slim beplan nie. Maar kom ons staan saam. Elke keer wanneer ons met mekaar kom, het ons een skrifgedeelte, ons skrifgedeelte vanoggend kom uit Genesis uit. Ek wil hê moet dit saam met my bely. Genesis 12:2. Kom ons begin by die adres. Genesis 12:2. En ek sal jou een groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy een seën sal wees. Ons maak het ons oë toe. Vader, my gebed is dat jy die woord vanoggend ingang sal vind in elke hart. En Here, dat elkeen sal verstaan wat jy gesê het toe jy hierdie belofte gemaakt het aan Abraham. En Here, as seuns en dogters van Abraham, Here, het ons nodig om te verstaan dat hierdie belofte vandag nog van krag is. Dank u Vader, in Jesus naam. Amen. As jy saamstem, sê amen. Loof die Here, kom ons maak sy naam saam groot.
today be the day your kingdom comes. May today be the day your will is done in this place as it is in heaven. May today be the day the darkness flees from our lives, our land, our city streets. May we see your kingdom in this place. We call you lovely, crown you worthy, say you're wonderful. You are better than I know. You are more than beautiful. You are set aside, the only one that we are breathing for. May today be the day that you touch our hearts. Let the fire of the love set us apart to breathe. You are
is lief, juich ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat die eerste lief gehad het, liefde oor hier, omvang my,
Vader, baie dankie dat ons net kan kom en voor die heiligheid ons hoofd te buig. Heere, my gebed is dat elke hart voor U sal buig. Heere, U ken die gedachte van elke mens. Heere, U weet waarmee elkeen worstel. Heere, U weet waar ons in oorwinning leef. En Heere, waar ons sukkel. Maar wanneer ons voor die heiligheid kom, dan in die lig van die aangesig, Heere, dan kom U en U verdryf die duisternis. En U kom gee ons een woord wat inspraak en scheiding maak tussen geest en siel. Dankie Heere dat U elkeen wil en gaan bemoedig. Dankie vir die voorreg Heere dat ons in hierdie land U vrylik kan aanbid. Ons eer U Heere. Ek wil hê dat jy vir 'n oomblik net jou hande uitsteek na die Heere toe. Sê net saam met my, dankie Heere dat ek 'n heilige God kan dien. In Jesus naam. Amen. Loof die Heere. Ons wees net 'n oomblikkie, net so in die Heere se teenwoordigheid. Dankie Heere. Se vrou hier in die diens, jy het maagpijn, jou maag pla, maar jy het maagpijn op die oomblik, jy net jou hand op jou maag sal lê. Ek wil net jy met jouself identificeer, net jou hand opsteek en sê dis ek, moet nie skaam wees nie, steek het jou hand op, dankie. Heer, ek wil die woord uitstuur en ek wil daar die ingewande beveel om normaal te functioneer. Ek breek daar die toestand, Heere, dankie. Toe ek sê ek breek, toe ek ervaar ek dit breek, net daar, dankie Heere. Dankie Heere, as jy dit so ervaar het, waai net vir my. Hiervoor sien ek nie mooi nie, die ligte is bietjie skerp, loof die Heere. Kom ons neem 'n oomblikkie en groet net die mense om ons. Jy mag iemand 'n drukkie gee as jy jou toelaat. Stel jouself voor. Dis wonderlik om het allemaal te kan deel. Ons gaan die Heere vereer met ons offergawes en ons liefdesoffers. En die woord sê vir ons in 1 Timoteus 6, Paulus skryf vir Timoteus, beveel die rykes in die teenwoordige wereld om nie hoogmoedig te wees nie. Dis interessant dat besittings kan neig na hoogmoed, omdat ek dink ek is op 'n posisie waar ek nie hulp nodig het nie. Maar wat ek ook al het, hy sê, en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie. Ek dink met alles wat gebeur in die wêreld, besef ons hoe onseker dinge kan wees. Maar op die lewende God, wat ons alles ryklik verneem om te geniet. En ek wil hier vir 'n oombliekie stilstaan, wanneer die Heere iets aan jou toevertrou, het hy bedoel dat jy ook iets moet geniet. En as ek sê geniet, geniet het verskillende fases, en die Heere seën jou, dat jy dit ook kan geniet. En dan gaan hy aan, en hy sê, dat hulle goed moet doen, ryk wees in goeie werke, vrygewig en mededeelsaam. Dat hulle goed doen, ryk wees in goeie werke, vrygewig en mededeelsaam. En dan in vers 19, en vir hulle skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms. So wanneer ek vrygewig is en goed doen, lek vir my skat weg vir die toekoms, so dat hulle die ewige lewe kan verwerf. Nie dat ek die ewige lewe koop nie, maar dis deel van my beloning. Kom ons maak het ons oor toe. Dankie Vader vir elkeen se oop hart. Dankie Heere dat mense vrygewiglik gee. Ek wil elke saad, gedeelte wat elkeen gee, seën met die keer van die seëninge. Heere dat u wat saad aan die saaier gee, ook brood gee om te eet, en elkeen se saad vermenigvuldig, in die kosbare naam van Jesus. Amen. Die diakens kan die offergawe opneem, terwyl hulle dit opneem, gaan ons net kyk na die gemeente dagboek.
Net voor ons dat dagboek speel, net wil ek dalk net eerst vraag, alle eerste keer besoekersbelewende woord, wil jy net die hand opsteek net vir 'n oomblik nie, om net in die lig hou. Kan ons vir elke so besoeker net 'n lekker handeklap gee, om dat dat welkom voel. En dan wil ek vraag, as jy besoeker net die hand opsteek, hou asseblief net die hand so in die lig vir 'n oomblik, tot een van die span by jy gekom het, net vir besoekerskaartjie gegee het, ons sal graag met jy wil kontak maak, en dan nooi ek ook alle besoekers direk na die diens, sal ek in ons besoekersarea, dit is ons besoekerskamer, dier die cafeteria, omruk links in die ingangsportaal, sal ek jy graag na die diens wil ontvang, so kopie koffie saam met jy wil drink, miskien een muffin geniet, en jy net bykie beter leer ken. Dit plaas geen verplichting op jy nie, word nie lidmaat of jy nie van die aard nie, ons wil eenvoudig net ontmoet, so ons nooi alle besoekers uit na die diens, na ons besoekersarea, en dan wil ek ook net herinner, vir alle lidmaat of alle ander persoon hier, direct na die diens onder die afdakke aan jou linkerkant, aan die kant van die gebouw, soos ek nou staan my rechterkant, het ons na die diens filter koffie en die gedagte is my, dat ons wil die geleentheid daar stel, vir hom na die diens, dalk bykie meer fellowship met mekaar te hee, te kan keir met die persoon wat die dag hier elke week sien nie, so die geleentheid is daar direct na die diens. Wonderlik as ons die dagboek kan speel. Welkom by Lewende Woord, Romania. Ek vertrouw jy geniet die diens saam met ons. Dinsdag aan die 13 Mei het ons een nieuwe lidmaatskap bijeenkoms aan. As jy gereeld by die gemeente besoek en jy wil graag inskakel as een lidmaat, nooi ons hier na hierdie geleentheid toe. Dit sal in die kapel aangebied word vanaf 7 tot 8 uur, net 'n uur program. Jy het nie nodig om vooraf te registreer nie. Vir meer inligting kan ons kerkkantoor kontak, andersins kan jy gaan ons webblad www.lewendewoord.co.za. Skool begin weer die 8e Mei. Dit is 'n kwartaal kursus, dit sal vir ons so lekker wees as jy saam met ons kom leer. Eerstens, om die stem van die Here te leer ken in jou lewe, hoe God met jou praat. En dan tweedens, om self die stem van die Here te hoor vir ander mense, om te leer om in die gawe te opereer, om te leer om te profeteer, wat ek glo vir elke gelowige is. As jy begeerte het, kom skryf in op ons webtuiste lewendewoord.co.za. Kry die kursus en al die inligting daar, saam met my en Dr. Chuck Dye, bied ons dit vir julle aan en saam met Neville Norden. En het is ongelukkig in Engels, maar ek weet jy gaan nog steeds kom, want het gaan een wonderlike kursus wees wat jou lewe gaan verander. Ons wil net graag noem dat mense wat saam wil gaan Israel toe met die deposito toe betaal met die sekuriteit op die lugrederye het hulle so moeilik geword omdat die lugrederye bedreig voel dat hulle dit so stel dat ons voor die tyd deposito's moet betaal. En dis vir ons vanoggend 'n groot voorreg om kinders aan die Here toe te wy. Ek gaan vra dat die volgende kinders vorentoe kom, uit die aard van die saak, saam met hulle ouers, en as ouma en oupa hier is, dat ouma en oupa ook kom, as die kind kan loop, as hulle toegewy word, het ons een wonderwerk vir een kind. Jean en Monique Delport, met Zachary,
Jaco en Siobhan Willemse met Amy Lee, François en Corlie Thibaut met Christian, Jaco en Chantel Kritzinger met Joshua en Hendrik en Modi Bota met Estian. Ik wil net noemen dat het altijd voor ons een voorrecht is om kinders voor te bereiden en dan toe te wijden. Dus voor mij altijd fenomenaal om naar die profetische woord te kijken wat oor kinders leven komt. En dus waarom onze profetische school het, dan komen die mensen bij elkaar en hulle profeteer oor die kinders. Ek is so, dit was my eintlik vreselijk interessant, dat een ma sê, nou, die ander kinders het dit nie geken nie, want hulle het in vernieuwing ingekom, en toe het ek nou saam met Emma oor die kinders geprofeteer, en oor die een seentjie sê ons dat, ek sê, pa, en jy sal moet leer om die roede te gebruik, maar die kind is baie, het een baie stubborn wil, en jy gaan om moet tuchtig wanneer dit nodig is. Nou luister die kind, en hy sê, papa, watse ding is die roede? Nou ja, dis belangrijk. Ek wil die met julle ouers deel hier vanochtend uit Psalm 127 vers 3. Is een wonderlijke skrifgedeelte as ons het net op die skerm kan kry. Kyk seuns, nou in die Here is daar nie seuns of dogters nie, want as jy lees in Galasiërs 3:28 staan nie man of vrou nie. Hy sê en seuns, dogters is een erfdeel van die Here. Wat julle vanochtend vasthou is een erfdeel van die Here. Jy het een erfdeel ontvang wat jy moet groot maak vir die koninkryk van God. Die vrug van die moederskoot is een beloning. Dis een fenomenale woord. Dis een beloning. Dis een geskenk. Die Here uit al die ouers vertrou hy hierdie kind aan jou toe. En het hy vertrouwe dat jy hierdie kind vir sy of haar roeping sal groot maak, zodat hy die roeping wat die Here vir hy het, kan vervul. En dan sê hy in die volgende psalm, Psalm 149 vers 1, Halleluja, sing tot eer van die Here een nieuwe lied, sy lof in die vergadering van die gunsgenote. En dan sê hy in vers 2, Laat Israel om verheug in sy maker, laat die kinders van Sion juig oor hulle koning. En ek het een wonderlijke tyd gehad, toe ek gister voorberei, en ervaar dat, en ek het vir elke ouer sê, leer jou kind van kleins af, die babakie wat nie verstaan nie, speel muziek wat opgewek is, lofmuziek, aanbiddingsmuziek, dat die kind wie sy gees alreeds verstaan, kan leer om die Here te loof en prys. En ek sê, Here, ek het dit altijd in een ouer context gesien. En die Heilige Geest sê vir my iets interessant. Hy sê in die tyd wat voorlê, gaan die siekte van die dag depressie wees. En as daar die kind geleer word, dat hulle klein gees, omdat die woorde van die Here gees en lewe is, sê Johannes 6:63, gaan daar die lied, wanneer die kind swaarmoedig word, gaan die lied resoneer in hulle hartjies, en terwyl hulle dit neerie, gaan die gees van swaarmoedigheid oor hulle gebreek word. So ek wil regtig vir julle bemoedig, wanneer jou kind selfs lê in slaap, en jou kind is onrustig, speel sagte aanbiddingsmusiek in die agtergrond. Dis net dat die Here kom, hy bewoon die lofsange van sy kinders. Dis 'n profetiese woord, toe die Here vir die vrou by die put van Samaria sê, in die laaste dag sal die wat my aanbid in gees en in waarheid. Wat 'n voorreg dat ons kan leer by die Here. Ek wil vra dat ouma en opa nou hierdie kant kom staan, en ma en pa voor staan, dat die gemeente julle kan sien. Ouma en opa kom staan hierdie kant, en ma en pa kyk vir mekaar, en julle hou die babakie vas, maar kyk mekaar mooi in die oë. Onthou, om jou kind aan die Here toe te wy, beteken dat jy jou kind tot beskikking van die Here stel, tot beskikking van sy diens, en vir dit wat die Here hom wil, ook al wil gebruik. En ons het altyd net gedink, dat die wat die Here wil gebruik, op 'n kansel staan. Maar die Here gee aan elke mens 'n bediening van versoening. Nou wil ek jy as ouers
Terwijl jullie handen op je kind lee, zal jullie als pa maar handen op je kind lee en die volgende sê, noem die kind bij die naam. En sê die volgende, ons is jou ouders, kom om jou vandaag toe te wij aan die Heere. Jy is een geskenk en een beloning van die Heere. Ons eer die Heere vir jou. Ons dank die Heere dat hy jou aan ons toevertrouw. En ons gaan jou nou teruggeven vir die Heere. Ons maak plechtige belofte voor die gemeente en voor die troon van God, dat ons jou sal groot maak in die wee van die Heere. Dat uit ons handel en wandel, jy sal sien dat ons die Heere dien. Want ons huis, soos Joshua, gaan die Heere dien. Ons sien jou nou met die keer van Godse seëninge. Ons verklaar dat oor jou gebreek word. Enige iets wat negatief is, wat uit ons familie bloedlijn kom. En ons sien jou met alles wat die Heere vir jou in gedagte het. In gedagte het. Dankie Vader. Dankie Vader. En nou kan oma en opa nader staan en ons as gemeente staan. En oma en opa kan nou hande oplee saam. En ons as gemeente maak hierdie belydenis. Oma en opa, julle kan hierdie belydenis saam maak. Lieve ouers, ons het julle beloftes gehoor. Ons bid dat julle dit getrou sal nakom. Ons sien julle as ouers, zodat julle in staat sal wees om die beloftes wat julle gemaakt het na te kom. Ons bid die sien van die Heere oor julle as een gesin, oor julle as ma en pa, om vir hierdie kind alles te wees wat julle beloof het. Dankie Vader in die kostbare naam van Jesus. Amen. Ons bly net so staan en ons sing vir hulle. Yes, we bless you with the blessings of the Lord. Yes, we bless you with the blessings of the Lord. We can see in you the glory of a king, and we bless you with the blessings of the dat die paasdag die kinders net so ophou, dat ons allemaal kan sien die wonderlijke vreugde wat die Heere in jou toevertrou het. Loof die Heere, julle kan julle sitplekke neem. Daar is iets so belangrijk rondom een kind. Die Heer het beplan dat Adam en Eva die God-type so voortbring. En dis waarom die vijand wou kom, om dit te kom kortwiek. En ek wil regtig teruggaan op wat ek nou nog gedeel het, dat ons vir ons kinders muziek sal speel, geestelike muziek. Want daar is iets in die woord van God wat geestoordrag bring, wat belangrijk is, en ek dink, ek het dit vir die eerste keer verstaan, toe die Heere vir my sê, begin van kleins af. Want dis wat Jesaja 61:3 sê, hy geef ons die gees van lof, die keuse van lof, vir een gees wat versla is. Loof die Heere. Ek het begin bedien, een reeks oor die hand van God, en ek het die titel geskep dat, kom onder die hand van God, en die hand van God kom onder jou.
Die Heere het regtig met my begin deel. Want ek glo dat die Gees van God met elkeen een plan het. En dat die Heere kom en hy begin met jou deel met het doel. En ek wil met jou vandag deel die hand van promotie. Kom onder die hand van God, zodat die hand van God onder jou kan komen en dit de hand van promotie kan wees. Nou, dat is de hand van promotie, dat is de hand van voorziening, dat is de hand van bescherming, van kracht en van doelgerichtheid. God is op pad ergens met jou. Maak niet zaken wat er beroep je betrokken is niet. Die Heere roept die vijfvoudige bediening, apostel, profeet, evangelist, herder, leraar. Maar dan sê die Heere in 2 Korintiërs 5:18, dat elkeen van onze bediening het, die bediening van verzoening, dat ons door woord en daad ander met die Heere kan versoen. Die uitnodiging is die uitnodiging wat ik nou net gerig het. Kom onder die hand van die Heere, dat die hand van die Heere onder jou kan inkom. En op die rechte tijd zal hij komen en hij zal jou promoveer. Hij zal jou promotie geven en jou plaats op een plek waar jij goddelijke waarde zal hebben. Of hij zal voor jou wijzen dat die plek waar jij thans is, is precies waar hij jou wil hebben en dat je die goddelijke waarde daarvan kan uitleven. Ik kom nu net van Mosselbaai en Hartenbos af terug, die vorige gehad om daar te bedienen bij die. Die Arendsfeest. En ons het die woensdagavond geopen met de bok en biltong aand, waar ons springbokke gehad het, wat hulle getuienisse gegee het. En die wonder van die begrip is dat die eienaars van die winkelcentrum is Jehovah getuies, maar hulle dit tot beskikking gestel vir die aand. En die eienaar, sy vrou, het 'n ontmoeting met die Here gehad. Nou, die Heere wil kom en jou help verstaan hoe sy hand van promotie werk. Dat jy ewige verskil in mensense lewens kan maak en een betekenisvolle invloed of inspraak in mensense lewens kan hê. Dat is echter een waarskuwing. En die waarskuwing is dit, wanneer die seën van die Heere in my lewe, my prestatie word, ek wil het herhaal, wanneer die seën van die Heere in my lewe my prestatie word, is ek op een gevaarlike plek, want ek is by een plek waar trotsheid en hoogmoed kan inkom. Nou, trotsheid en hoogmoed is die eie ek, en dis in die eie ek gesetel, wat ek kan doen, en gewoontlik kom dit voor een val. Spreuke 16:18 sê, trotsheid kom voor die verbreking of voor die val, en hoogmoed kom voor die val. Trotsheid het te doen met eie gerechtigheid. Eie gerechtigheid sê, ek is selfgerechtig. Dan het ek nie die Heere as Jehovah tsid ken hoe nodig, wat die God is wat my gerechtigheid gee. Die naam Jehovah is een verbondsnaam, en hy gee my in een verbond met hom sy gerechtigheid, deurdat hy my sonde op hom geneem het op die kruis. Nou, dis gevaarlik, want eie gerechtigheid sê, Heere, ek het u nie nodig nie, ek is my eie mens. Spreuke 22:4, die loon van nederigheid is die vrees van die Heere, is rijkdom en eer en lewe. Die Bybel in praktijk stel dit baie meer prakties. Wie nederig is, dien die Heere en ontvang rijkdom, eer en lewe. Dat is iets van die achting van wie God is, wat voor mij een rijkdom seën oopmaak, maar wat ook voor mij eer en leven, en die woord leven in daar die context, is leven in oorvloed, voor mij oopmaak. Net een vraag, en dis daak een vraag wat ons moeilijk vraagt. Is jij bereid om voor mensen te vragen, hoe beleef je mij, als hoogmoedig of nederig? Ek sê nooit vergeet, jare terug by die universiteit, het ek een professor geken, en vandag dra hulle broeke met gaten in, en dis deel van die mode. Jy betaal vir die gat, en jy betaal vir die gehavende broek, maar hierdie student se pa is skatryk, en hy kom klas toe, met die baadjie wat geskeer is, hier op die kant van die mouw, in een gat so in die broek, en toe uitloop, toe sê die prof vir hom, ou Jan,
die hoogmoed loer voor ons bij die gaten uit. Je ziet, hoogmoed is iets wat onder verslonste kleren nog gekleed het. Nou, in elke mens se leven is daar een begeerte om betekenisvol te wees. Ik wil in Engels zeggen to be significant, en dit komt van die Here af. Ik het altijd, als ik bij mijn oma inkom, nooit vergeet nie, dan kom ik bij mijn oma en sê sy vir my, Neville, sta rechtop. Moet nie gebuig staan nie, maar hou jou neus op een vriendelijke hoogte. En sy het rechtig vir my iets geleer, want ek sal dit nooit vergeet nie. Nou, die doel van God is dat ons sal verstaan, hy wil nie hê dat een lewe niks zeggend moet wees nie. Elke lewe moet betekenisvol wees. Dat is een geestelike erfenis in een lewe wat betekenisvol is. Hoekom? Want dis die belofte van Abraham. In Genesis 12:2, ons versie vir die dag, sê, en ek sal jou een groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy een seën sal wees. Denk so daaraan. Die Here wil jou naam groot maak sodat jy 'n seën kan wees. 'N seën op elke gebied. Was my eintlik wonderlik met die bok en biltong aan daar, is vleisvisagie daar. Nou kyk, vleisvisagie weeg 170 kg. Hy is so by die 2 meter. Jy moet hom in paimente groet. Hy is so groot. En hy sê vir my, 1999, op 'n woord en aksie kamp, het ek die Here aangeneem, toe jy ons nooi om die Here aan te neem. My lewe het soos dag by nacht verander. Dit was my, die ou Afrikaanse Rimon in die hart. Hy dien die Here voluit. Maar nou kom die Here en hy sê, ek wil jou lewe een seën maak op geestelike gebied, maar ook op psigiese gebied. Je impak wat jy op daardie gebied het, ook op fysische gebied, maar sonder dat trotsheid jou begeer. Die begeerte van God die Vader is dat elkeen 'n invloedryke lewe sal hê wat invloed op die koninkryk van God het. Hoekom invloed op die koninkryk van God? Dis my ewige erfporsie. Dink net om 'n naam te hê as 'n godvreesende ma, 'n godvreesende pa. Hierdie kinders wat ons vandag toegewy het, dat die kind kan sê, my ma, my pa, soos Joshua sê, ons sal die Here dien, en ons huis dien die Here. 'N godvreesende regsman, 'n godvreesende onderwijser, 'n dokter, op elke gebied, 'n godvreesende werker, al is dit op die laagste vlak van die werkersvlak, godvreesend. Dit is om jou naam groot te maak. Ek het die voorrecht gehad om in die NG Kerk in Ermelo te bedien, en hier kom een man en hy sê vir my, ek wil vir jou een DVD gee van een vrou wat 'n impak op Ermelo gehad het. Hierdie vrou het allemaal geweet, bid vir Ermelo, elke dag, elke ochend, elke aand, en hy gee my die DVD, en die DVD is die vrou daarop, een speerspies, Noord-Transvaal rugby speler, sy oma. Dis iemand van die NG Kerk, sy is van die AGS. Maar die hele dorp weet, dat hierdie vrou, sy gebede, het 'n invloed op die dorp gehad. Goddelike vrou. Baie interessant, ek het die voorreg gehad, om baie keer in haar teenwoordigheid te wees, waar sy vir my gebid het. En dit beteken, om 'n naam te maak. Sy is nie meer hier nie, maar sy het 'n naam nagelaat wat nog 'n invloed op die dorp het. Net 'n vraag, wanneer ons praat van die woord promosie, wat hoor ons? Vir die meeste mense dink ons dus, wanneer ek in my loopbaan presteer, of wanneer ek op sportgebied presteer. Psalm 75 vers 7 en 8 sê die volgende, en ek lees uit die Bybel in praktyk, dit mag anders lees daar, verheffing kom nie uit die ooste of uit die weste of uit die woestyn nie. Nee, dit is God wat verneder of verhef. Hy is die regter. Die Engels sê baie interessant. Sê verheffing kom nie van al die windrigtings, maar laat die noorde uit. Want in Jesaja 14 sal jy sê,
sien dat die hemel in die noorde is. Nou, hierdie skrifgedeelte spreek van ware promotie. Promotie wat lewegewend is en promotie wat blijvend is. Ware promotie kom van die Here af. Nou, wat is promotie? Promotie is die actie of die feit dat iemand opgehef wordt in een positie. Waar dit ook al mag wees. Maak nie saak waar nie. Of in een rangorde. Hier is een vrouw in ons internationale gemeente, nou hier, een van ons diakonesse, en sy is op dienst die dag, en sy kom hier 15 minuten voor die dienst, en toen sy aangestap kom, stel die Heere kaar, sy sê, hoekom doen ek dit? Ek sê, ek het nie idee nie. Die Heilige Geest sê ek met jou, sal die Heer. Die week daarna, word sy die jongste vrouwe-generaal in die politie, en sy neem een stand vir die Heere. Hulle kom, hulle sê vir haar, hierdie persoon was deel van die struggle, julle moet haar werk gee. Sy sê, ek weier, want die persoon is onbekwaam. Hulle sê, ons gaan jou uit jou pos uithaal. Sy sê, julle het my nie hier geplaas nie, die Heere het my hier geplaas. Sy is nog in die pos, en sy bring goddelike orde in die pos. Jy sien, daar is een aanstelling van God, waar jy kom en met ongerechtigheid kan deel. En dis, en die licht daarvan, wat ek wil vraag, dat jy nie passief is met hierdie verkiesing nie. As jy nie vir iets staan nie, val jy vir enig iets. Stem tenminste vir iets. Vir ongerechtigheid om een toename te, moet die rechtvaardige niks doen nie. Een persoon sê, daar is niks wat ek kan vertrou nie. Dis nie waar nie. Jy kan gaan kyk na die partye. Ek sien in die depositoes, het die dagga partij, hulle het een bykie hoog gewees die dag, hulle het nie hulle deposito betaal nie, so hoef nie vir die dagga partij te stem nie. Jy kan eindelijk, is vreselijk interessant, om die politieke partijen te sien. Nou in die Bybelse context, verteenwoordig promotie, groei en ontwikkeling. En dit beteken, jy het gewoeker met wat die Heere aan jou toe vertrou het. Denk aan die 5, die 2 en die 1 talent mense. Een wat 5, 2 en 1 ontvang het. Passiviteit is een dodelijke siekte van die siel. En wanneer mense passief is, is het omdat jy verkeerd dink, of ergens langs die pad het jy seer gekry. Ergens langs die pad het iemand jou teleergestel, dalk 'n Christen, en nou het jy passief geword. En nou sit jy met verwyte. En dit is een siekte van die siel, want jou denkproces is geaffekteer. Dan sê Paulus, as hy skryf in die gemeente in Filippense 3:14, en ek hou so van hierdie versie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is, en strek my uit wat na voor is, met wat er doel, en jaag na die doel, om die prijs te verkry, die promotie, die hoorroeping van God in Christus Jesus. Dis waarom ons vrymakende waarhede aanbied. En ons wil jou bemoedig om mense te nooi om hierdie kursus by te woon. Want dit help mense om te deel met die verlede. Die man met die een talent het sy talent gaan begrawe. En dis een hartseer verhaal. In Matteus 25 vers 24 en 25, en ek haal net ekstrakke daaruit, sê, meneer is een harde man. Die context is, God is een harde God. Hy maai waar hy nie gesaai het nie. Maar hy het een talent ontvang. Hy sien sy denke. Hy sê, en omdat ek bang was, het ek dit gaan begrawe. Geloof produceer vir jou, en vrees produceer vir jou. En as jy vrees toelaat, en ons moet deel met vrees, gereeld, daarom is daar 366 keer in die Bybel, moenie vrees nie. Een vir elke dag, plus een vir die skrikkeljaar. Deel met vrees. Hierdie man verloor sy talent, hy verloor sy promotie. Was nie God sy skuld nie, sy skuld. Ek wil vir 'n oomblikkie stilstaan daarby. Miskien, langs die pad, het jy jou promotie verloor. Moenie toelaat dat jy kamp opslaan daar nie. Daar is 'n tyd wanneer die Heere vir jou promotie gee, en ek vertrou dat uit hierdie begrip sal jy iets verstaan van wat die Heere vir jou het. 1 Petrus 5 vers 6 sê, verneder jou
onder die krachtige hand van God, zodat hij jullie kan verhoog op die rechte tijd. Dit sê, kom onder die hand van God, en die hand van God kom onder jou. Ik wil weer komen vir jou sê, misschien het jy jou oorsien toe promosie miskom. Misschien was het rechtstellende actie. Rechtstellende actie moet niet vir jou een probleem wees nie. Dit moet vir jou een uitdaging wees. Goliath was een uitdaging voor David voor promotie. Anders was het rechtstellende actie. Die hele Israël zou slaven worden van die Filistijnen. Moet nooit toelaat dat omstandigheden negatief werken. Nie. Want Filippense 4 sê in vers 13, dat alles werkt in, of ons is tot alles in staat, door Christus wat ons kracht geeft. Ek kyk gisteravond op die net, na vrouw, wat al bij haar arms verloor het, toe sy Filippense 4 vers 13, op haar nek laat tatoeëer. Sy moes leer om met haar voeten haar motorkar te bestuur. Sy moes leer om met haar iPhone met haar voeten te werk, hou hem vast met die een voet en met die toe en tik sy, vinniger is wat ek kan tik met die vinger. Ek kyk na haar, en ek sien iemand, wat sê, die lewe het my iets negatief toegedien. Die lewe het my kom seermaak, maar toe kom ek onder die hand van God, en skielik kom die hand van God onder my. En nou motiveer sy miljoene mense, deur te sê, moet nie gaan lê nie. Moet nie toelaat dat die vijand jou dat gaan lê, omdat iets negatief met jou gebeur het nie. Dit gebeur met ons allemaal. Onthou, die grootste werk wat God deur jou wil doen, moet hy gewoonlik eers in jou doen. Ek wil herhaal, dit wat God deur jou wil doen, moet hy in jou doen. Hoe deel jy met die negatieve wanneer dit gebeur? Kom ons kyk na besigheid. Die Christen sakeman of die Christen sakevrou behoort so te dink, hoe kan ek die beste besigheid vir my kliënt doen? En daar is een stukkie wat ik niet kon opspoor, wat ik graag op die scherm wou gepraat het. The Miracle of 34th Street. Van die winkel meisies. Hulle stel een bestuurder aan, en dan kom mense, en dan wil hulle iets koop, en sê, ek is so jammer, ons het dit niet in ons winkel nie, maar in die straat af verkoop hulle dit. Jy kan gerust soon toe gaan. Die area bestuurder kom en sê, jy kan dit niet doen nie. Je kan nie mense na ander winkel toe stuur nie. Jy moet aan hulle iets verkoop. Hy sê, nee meneer, jy het my aangestel, vertrou my. Baie gauw loop dit deur die omgeving, dat die winkel sal nie iets aan jou afsmeer nie. En die mense, die besigheid begin toeneem. Want nou begin die ander winkels, mense na meisies toe stuur. Wat een wonderlijke getuienis. Sekulêre besigheidsopzet. Maar daar het iets gewerk van Lukas 6, 38. Die woord sê die volgende. Gee en aan julle sal gegee word, een goeie maat wat ingedruk, geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee. Want met diezelfde maat wat met julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Godse economie is veel meer als geld. Hierdie skrifgedeelte verwijs ook naar genade. Jij bereid om genade te geven waar iemand het niet verdient. Nie. Genade is onverdiende guns. Liefde, hulp, bijstand, bemoediging, ondersteuning. Elkeen van ons het iets om te geven. Denk aan die weduwee van Sarafat. Sy het de gedachte van, ik heb een bikkie meel en een bikkie olie. En die profeet sê, en ek het hier, toe ek het eerste keer lees, gedink, wat een akelige profeet, gee eers vir my om te eet. Maar daar is een saai en maai beginsel. Toe sy gee, toe sy die olie en die meel, sal nie ophou nie. Daar is iets in Godse economie, in Godse samenwerking van promotie. Hier komt die vrouw en sy gee, en daar is voorsiening vir haar, solank as sy leef. Dis waarom ons mense bemoedig om deel te word van een selgroep, een omgeegroep, een gebedsgroep. En als je niet kan deel wees nie, begin ene,
Contact je kantoor, contact je streeksherder en sê, wie, ek wil een groep begin. Ek wil een groep begin, want ek het iets om te gee. Ek het iets om te deel. Je sê, ek het nie veel nie, ek het gebed. Peerspiese oma was bekend. Hulle sê dat partij daar het die predikante rij gestaan, dat sy vir hulle moet bid. Want het geweet, as hierdie vrou bid, gebeur iets in die gees. Nou kom ons by Genesis 12:3, die volgende versie. Hy sê in Genesis 12:3, en ek sal seën diegene wat jou seën. Daar's mense wat onder een vloek rondloop, wat jou vervloek het. Maar daar's mense wat God seën, omdat jy hulle geseën het, en ek sal, nee, Genesis 12:3, ja, ek wil terugkom, en ek sal seën diegene wat jou seën, en om vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslachte van die aarde geseën word. Nou seën is een Bybelse context van toevoeging. Daar is een seën wat kom, een toename, iets wat meer was as wat jy voorheen gehad het. Abraham het die Here geglo en dus om tot geregtigheid gereken, sê Genesis 15:6. En hy word die vader genoem van almal wat glo, Romeine 4 vers 11. Dis interessant wat met Abraham gebeur. Hy glo God en hy is die geestelike vader van ons allemaal wat glo. Praat van seën en toename. Nou hier wil ek iets stel en jy mag dalk my ongelukkig wees persoonlik, doen ek nie besigheid met moslims. Hoekom? Ek wil mense seën in die koninkryk van God. Maar laat dit vir jou eie oortuiging wees. Al is die prijs goed, dan staat daar een broer of een sister wat bid dat die Here vir hulle moet voorsien. En die Here wil jou gebruik om vir hulle te voorsien. Maar nou gaan jy omdat jy goeie transaksie kan kry aan een plek. Maar die persoon gaan jou nie seën nie. Maar as jy seën, gaan jy geseën word. Dat is een saai in my begrip. En weer eens, jy kan jou eie oortuiging volg. Ek koop nie by Hindu nie, as ek by een plek instap en een brandweer ook, koop jy daar, doe nie daar besigheid nie. Maak jy saak hoe goedkoop ek een ding kan kry nie. Dan moet ek ook voorzichtig wees vir sekere christene. Paulus waarsku ons. As ek sê, mense sê, doen met enige ou besigheid behalwe met een christen. Ek kan vir alles een persoon sê, ek is een christen. Ek moes ongelukkig in die kerkkontekst, hier is een man wat kaartjies uitgegee het. As jy my ontmoet het, of as jy my nog nie ontmoet het nie, is nie een verlies nie. Maar as jy nie die Here ontmoet het nie, is dit groot verlies. En hy dan senior burgers in die gemeente sy karre gevat om te verkoop, en het nooit die geld of die kar gesien nie. Ek kan net vir jou sê, ons moes een man vasvat, wat een tannie ingedoen het, hard en lelijk. Maar kyk, waarsku Paulus ons. In 2 Timotheus 4:14, Paulus sê vir jong Timotheus, Alexander die kopersmid het my baie kwaad aangedoen, mag die Here om vergeld na sy werke. Ek gaan hom nie kry nie, mag die Here om vergeld na sy werke. Dit moet nie wees soos die vrou wat voorkom, en sy sê, ek het regtig my skoma vergewe. Ek sê, wat wil jy met ek bid? Dat die Here haar een kramp gee, dat waar sy nie kan bykom nie. Nee, dis nie vergifnis nie. Dis nie hoe ons moet bid nie. Maar ek en jy moet kom by een plek, waar ons sê, Here, selfs al doen ek besigheid met een christen, moet ek eers kan kyk, kan ek besigheid met die persoon doen? Peerspies, dis nou jong Peerspies se pa, het altyd een mooi ding gesê, if you want to know what a person's future performance will be like, don't hesitate to check the track record. Kyk na persoon se record. Kyk na persoon, voor ek met die persoon besigheid doen. Vooral as ek een boukontrakteer kry om werk te doen. Die Here sal jou ophef en voorspoedig maak, as jy een diensknegs kleed aantrek. Jesus het vir jou en my een diensknegs kleed aangetrek en ons met sy lewe gedien. 1 Petrus 5 vers 5 sê, wees allemaal met ootmoed, dus met een diensknegs kleed bekleed en onderdanig aan mekaar. Want
God weerstaan die hoogmoedige, maar aan die nederige gee hy genade. Om bij ware nederigheid uit te komen, moet ek en jy glo wat aan die kruis gebeur het. Ons moet verstaan, want dit helpt ons om bij nederigheid uit te komen. Dit woord van gedaan, daarvan wordt gepraat in Filippense 2 vers 14 tot 15. En hy sê in vers 5, want hierdie gesindheid moet ook in julle wees wat in Christus Jesus was. Wat een gesindheid was daar in die Here Jesus? Jesus verneder homself tot die dood toe, ja die dood van die kruis. Toe het God die Vader om uitermate verhoog en om een naam gegee bo elke naam. Jy sien die naam groot maak, maar dis dan Jesus, hy het mens geword. Om waarlike diensknegskleed te dra, moet ek as het ware so leef, dat my lewe een wonder en een teken is. Dis een story van sy glorie. Ek is baie jare bevriend met Ray McCauley, en Ray vertel my interessante ding. Hy sê, hy lei een van die rijkste mense in Johannesburg na die Here toe, en die persoon begin bid aan bid by Rema, en hy vraag, waar kan ek dien? Hulle sê, hulle het iemand nodig om die karre te parkeer. Nou kom hy sondag met sy rails, dan parkeer hy op die kant, dan trek hy wit jas aan en hy parkeer karre. Een van sy vrienden ry voorbij, en hy kyk, hy kom hy sê, what are you doing here? Hy sê, I'm serving. Hy sê, but you're doing things in a way that the world doesn't do them. He said, you see, I don't belong to the world anymore. I'm in the kingdom of God, and we have new value system. Daar die man sê, ek wil dan kom, en kom hoor wat hulle preek hier. Want as iemand jou kan kry, om een diensknegskleed aan te trek, ek ken jou as die hoogmoedigste mens wat ek nog ontmoet het, en hier parkeer jy karre. Sien, daar is een ander ekonomie in Godse koninkryk, en daar is promosie. Die Here daar die man bly seën, om uitermatig bly seën. Sy gedachte was, een leier is soos een wat dien. In Matteus 20:28 sê die Here Jesus, net soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Nou jou reaksie ten opsigte van iets negatief, ten opsigte van teespoed in jou lewe, positioneer jou vir promosie. Ek wil dit uit de andere hoek herhaal. Wanneer iets negatief met jou gebeur, dis interessant hoe mensen negatief is en dan hulle negativiteit op Facebook sit. Wanneer hulle jou wil aanstel vir werk, dan kyk hulle in Facebook wat jy sê, want jou getuieskrif sê, baie oulik. Jy weet, as hulle gaan sit, gaan die lig onder. As hulle staan, kom die son op. Maar Facebook is jou regte hart. Wees voorzichtig, wanneer jy op Facebook sit, it shows your face. Sien, promosie kom van die Here. Hoe hanteer jy die negatieve? Dis belangrijk om in hierdie lewe te weet wie jou ophef. Wie jou promoveer, jou eie hand, iemand anders hand of die hand van die Here. As mense is ons by magte om onszelf te promoveer. Baie makkelijk. Maar in plaas van selfpromosie, behoort ons saam met die Here te werk. Ouers het vanoggend nou hulle kinders toegewy aan die Here. En nou bly hulle bid oor daar die kinders, en help daar die kind om in hulle gawe te groei en te ontwikkel. Nou werk hulle saam met die Here om daai kind te help, om by die plek uit te kom, waar daar die kind eendag moet wees. Dan sal die promosie self of selfstandig wees, of standhoudend en vervullend wees. As Godse belofte om jou lewe te promoveer, of om jou promosie te gee, nog nie gerealiseer het nie, dan is dit omdat jy nie, nog nie reg is vir promosie nie. Jy sien, as jy promosie nie kan hanteer nie, dis interessant, 'n vrou bel my op 'n dag en sy sê, my man het nou net promosie gekry, maar hy val uit mekaar uit. Hy slaap nie in die nacht nie. Hy kan het net nie hanteer nie. Ek sê toe vir haar, sy bereid om met my te praat. Ek sê vir meneer,
Ek wil vir jou voorstel, my broer, gaan en gaan gee die promosie terug. Sê, dis buiten my diepte. Ek kan nie hier functioneer nie. Hy sê, maar dis om myself te verneder. Ek sê, dan is jy by die rechte plek, want op die rechte tyd gaan God jou ophef. As jy nie by magte is om die werk te doen nie, dan skep jy 'n probleem. En uiteindelik later kan jy gefire raak. Jy sien, dis die hartseer. Moet echter nooit moet verloor, as jy oorsien het met promosie nie. Wees nederig voor die Here en voor mense, en op die regte tyd sal die Here jou ophef. Om nederig te wees onder die magtige hand van God, is dus 'n veilige plek, en die veiligste plek, want daar is sekuriteit. Ek weet, ek is by 'n plek, waar ek onder die hand van God gekom het, en ek moes myself verneder. Skielik ervaar ek die hand van die Here onder my, en die Here begin my ophef. En die Here sê, ek het hierdie posisie vir jou in gedagte, maar ek het karaktervorming nodig. Sien, ons vergeet, Hebreërs 5 vers 8 en 9 amplified. In the days of his flesh, Jesus offered up definite special petitions, for which he not only wanted but needed, and he was heard because of his reverence towards God. In that he shrank from the horrors of the bright separation of his father. Na 30 jaar wat Jesus werk vir sy aardse vader Josef, vir die Here om vir 40 dae in die woestyn om deur die duivel versoek te word, want as hy hom promosie gee in sy menswees voor die tyd, dan sal hy nie die kruis dood sterf in jou en my plek nie. Hierdie begrip is so belangrik. God het promosie vir elke mens in gedagte. Dink aan Abraham. Op 99 kom die Here en sê, Abraham, ek het met jou gepraat op 75, jy was nie reg nie. Nou op 99, nou dat jy geen spermtelling het nie, nou is jy reg. Toe jy spermtelling gehad het, het jy gaan slaap by Hagar, en nou sit jy met Ismael, en ons het vandag nog 'n probleem. Jy sien, buite tyd, verkeerde tyd vir promosie, in Godse tyd word Isaac gebore, en Isaac beteken lag. Here, ek kan dit nie doen nie. Ek het geen spermtelling nie. Here, my vrou se baarmoeder is dood. Dis goed. Ek gaan vir jou 'n kind gee van belofte. Isaac. En deur sy saad sal die Messias kom. Om nederig te wees onder die magtige hand van God is 'n veilige en 'n sekure plek. Die regte plek, die regte tyd, die regte mense, die regte dinge. In 'n sin wil die Here niks van jou hê nie. Die Here wil jou hê. Is interessant. Laat jou lewe 'n loflied aan die Here wees. Gee aan hom die eer. Kom onder sy hand en sy hand kom onder jou in. Johannes die Doper het geweet wat dit was om te wag op die vervulling van God se beloftes in sy lewe. Hy het die Here in die woestyn gedien. In onbekendheid. Die Bybel praat van woestyne, terwyl hy gewag het om te doen wat die Here vir hom gehad het om te doen. Sy eie pa Sagaria het oor hom geprofeteer toe hy 'n baba was. Toe hulle hom 'n naam wou gee, jy sien, hulle wil hom, en ek wil vir ouers hier sê, as jou kinders kom en 'n ander naam vir jou kind gee as wat jy beplan het, in 'n naam was bestemming, in 'n naam was karakter. En die Here kom, en deur Sagaria profeteer hy oor daardie kind. En ons lees dit in Lukas 1 van vers 76 tot 79. Maar kyk wat sê vers 80. En die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees. Dis deel van die geestelike musiek. Ek lees die woord vir 'n kind, en ek kan vir die ouers sê, lees, al verstaan die baba, lees die woord vir die kind, sy gees hoor. En hy was in die woestyne, tot op die dag van sy vertoning aan Israel. 'N kragtige profetiese belofte, dis waarom ons oor ons kinders profeteer, oor hierdie kindjie, maar vir 30 jaar, bly hy in die woestyne, hy eet snaakse kos, hy trek snaakse klere aan, en hy wag op die Here om sy God gegeewe taak vir die lewe te vervul. Hy bly onder die hand van die Here,
totdat die Heere om promotie gee. Gods hand het onder hom ingekom en hom vrygestel om een unieke boodskap te brengen. Onthou, hy bring een boodskap, niemand ken hom nie. En hier bring hy een boodskap, Matteüs 3 vers 2 en 6, dit is nie op die skerm nie. Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het nabij gekom. En hulle is daarom in die Jordaan gedoop met belydenis van hulle sondes. Jy sien, ek kom en ek bely my sonde, dan word ek begrawe in die dood van die Here Jesus. Mense is raak gepraat. Ek het vrijdag met Davie Spies van Manne van die Woord onderhoud, en hy sê, Neville, in my familie het ek mense ontmoet wat my kon raak vat met die woord. Hulle kon my raak praat. En ek sê, joh Davie, dis 'n wonderlike gedachte. Raak gepraat, soveel so was Johannes die Doper se woorde, dat die hele Jerusalem, die hele Judea, en die hele omtrek van die Jordaan, uitgegaan het na hom toe. Elke keer, wanneer ons by die Jordaanrivier is, en ons ry op na Jerusalem toe, en ek sien hoe ver mense moes geloop het. Hier is die tempel in Jerusalem, maar hierdie man praat raak. Hierdie man sê, bekeer julle, en hy sê vir Herodes, jy leef met jou broerse vrou, bekeer jou. Hy het sy bediening, was net vir 'n paar jaar. Sy roeping was baie kort, maar die woord sê, onder die seuns van mense, was daar geen groter mens, as Johannes die Doper nie. En toe moes hy terugstaan, hy sê in Johannes 3:30, hy Jesus moet meer word, en ek moet minder word. Dat's 'n tyd wanneer jy moet sê, nou moet ek terugstaan. Ek hou eintlik nie van die gedagte neem, maar er gaan 'n tyd wees, wat ek moet terugstaan. Dat ek net te oud word. Dat's 'n tyd wanneer jy partykeer moet terugstaan. Dat's 'n tyd wanneer jy moet iemand help, want jy mag dalk, in die besigheidswêreld noem hulle dit, the law of the lid. Die probleem in die maatskappy is dalk jy, korrelkop, tyd om te beweeg, tyd om plek te maak, tyd om ruimte te maak, tyd om miskien net vir iemand jonger te sê, kom ek neem jou by jou hand. In Amerika betaal hulle die ouer mense af in maatskappye, en hulle stel jonger mense aan, en skielik gaan besighede verkeerd. Toe besef hulle, die jong mense het initiatief, hulle het skepende gedagtes, maar hulle die ouer mense wat die lesse geleer het, weggevat. Die ou konsep, ek is nie naggebore, maar nie laasnag nie. Ek het baie lesgeld betaal al. Ek kan vir jou waarsken sê, pas op. Nou die Heere's genade is soos 'n breë vlakte, maar sy weg is nou. Almal het genade nodig. Noag het genade nodig gehad. Abraham, David, en jy en ek het ook genade nodig. Maar moenie dat jou foute en jou mislukkings jou verhinder om Godse roeping vir jou lewe te vervul. Ek onthou die jare toe ek die gymnasium gehad het, kom my oukie by my en hy sê vir my, ek het nou net klaar gekwalifiseer as 'n dokter. My ma wil altyd met my brek. My ma wil altyd sê, dis my dokter seun. Nou kan my ma met my brek, nou gaan ek regte swat wat ek eintlik wou doen. Toe dink ek, hier's ouers wat 'n kind gedomineer het. Dis soos wat jy ouers het, wat hulle kinders met rugby speel. En hulle kinders toelaat om anaboliese steroïde te gebruik, want hulle kind sal dalk sterf, net solank hy die eerste span al. Moet nooit daai pad loop nie. Jy vernietig daar die kind, om die Godse roeping in hulle lewe te vervul nie. As die Heere kies om jou 'n breë platform in die lewe te gee, eer om daarvoor. As die Heere kies om jou nie 'n breë platform te gee nie, maar jou terug te hou. Ek dink aan my geestelike vader, oom PD. Die Heere het nie vir hom 'n breë platform gegee nie. Sy vrou vra my om sy begrafnis te neem. En van die mense, die senior ouens in die AGS kom na my toe, en sê, ons het nie besef, dat die hand van die Heere, op hierdie man rus vir hierdie taak nie. Nou, 22 jaar na sy dood, nou,
het woord in actie gesprei oor die hele land. Jy sien, dit mag wees dat jou promotie nie eers in hierdie lewe is nie, maar jy het een fundament gelê vir iemand anders. Ek wil afsluit en vraag dat die aanbiddingsspan verhoog toe kom. Kom onder die hand van God in, en die hand van God sal onder jou inkom. Hier is mense wat vandag na hierdie woord luister, en jy wacht vir promotie, verneder jou onder die magtige hand van God, en die Heere sal jou op die rechte tyd ophef. Die Heere sal kom, en jou kom optel. Is nie my woord nie, is een woord van die Heere, het rechtige wonderlijke tyd gehad in voorbereiding, die Heere wil jou ophef. Dan sal dit standhoudend wees, dan sal dit vervullend wees, en dan sal jy sê, soos Paulus, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Kom ons maak ons oë toe net vir 'n oomblikkie. Terwyl ek die woord bedien het, het die Gees van God met jou in 'n area gepraat. En as jy nodig het om jou onder die magtige hand van God te verneder, ek gaan jou nie vra om uit te kom nie. Dit mag wees dat jy na jou vrou toe moet gaan, en vir jou vrou moet sê, weet jy, ek het druk op jou geplaas, omdat ek een geveg in my binneste gehad het. Of dat die vrou na haar man toe gegaan, en sê, ek het druk op jou geplaas, want ek wou gehad het, hulle moet jou promoveer, en ek het druk op jou geplaas, en ek het die hele tyd by jou fout gesoek. Ek is jammer, omdat julle saam kniel, julle verneder onder die magtige hand van God, en op die rechte tyd beloof ek jou, sal die Heere jou ophef. Want promosie, kom nie uit die woestijn uit nie, nie uit die weste nie, nie uit die ooste nie, nie uit die syde nie, dit kom van die Heere. Dankie Heere, dankie Heere, dankie Heere. Toe ek jou gevorm het, in jou moederse baarmoeder, het ek jou gevorm met my hande, en ek het jou vreeslik wonderbaar gemaakt. Ek het jou sekere gawes en talente gegee. En as jy toelaat, dan gaan ek jou help dat dit kan ontwikkel. Alles omstandighede moeilik, ek sal omstandighede skep, wat dit vir jou moontlik sal maak. Ek het klein Moses en sy moeder, sy baarmoeder gevorm, en terwyl ek hom gevorm het, het ek in gedagte gehad, dat hierdie man my volk moes verlos van slavernij. Ek het in sy ouers sy hart een gedagte geplaas om hom te red. Ek het gewerk in die koningse dochter om haar te bring by die plek waar hierdie man in 'n paleis groot geword het. Maar het nooit gekies om in die slavernij van die sonde te verval nie, en hy toegelaat dat ek hom voorberei. Maar toe kom hy en hy wil homself promosie gee deur iemand dood te slaan, en hy vlug in die woestijn. In die woestijn is hy verneder, hy moes homself verneder onder my magtige hand. En op die regte tyd het ek hom opgehef, en ek het hom gebruik om my hele volk te verlos. Dankie Heere, kom ons staan saam.